Dit is letterlik onmoontlik om 'n vrou te wees. Jy is so pragtig, my bokkie, en so intelligent. En dit maak my klaar dat jy dink jy is nie goed genoeg nie. Like, ons moet altyd buitengewoon wees, maar dit lyk asof ons dit altyd verkeerd kry. Jy moet maar wees, maar nie te dun nie. En jy mag nooit sê ek verlang om gewig te verloor nie. Nee. Jy moet sê ek wil gesond wees. Maar jy moet nog steeds slank wees. Jy moet geld hê, maar jy mag nie daarvoor vra nie, want dan is jy dwars. Jy moet 'n baas wees, maar jy kan nie gemeen wees nie. Jy moet lei, maar jy kan nie ander mense se idees onderdruk nie. Jy behoort daarvan te hou om 'n mamma te wees. Maar moenie die hele tyd van jou kinders praat nie. Jy moet 'n loopbaanvrou wees, maar ook altyd na ander mense omsien. Jy moet volunteer by die kerk, jy moet volunteer by die sopkombuis. Jy moet omsien na jou man en jou kinders. Jy moet antwoord vir man se slegte gedrag. Wat waansinnig is, maar as jy dit uitwys, word jy daarvan beskuldig dat jy gekla het. Nou wie is nou die vark in die verhaal? Dit word van jou verwag om mooi te bly vir mans, maar nie so mooi dat jy hulle te veel in die versoeking lei of ander vroue bedreig nie. Want jy is veronderstel om deel te wees van die stelsel. Jy maar staan altyd uit en wees altyd dankbaar. Maar moenie vergeet dat die stelsel gemanipuleer is nie. So vind 'n manier om dit te erken, maar wees ook altyd dankbaar. Jy mag nooit oud word nie, sussie. Nooit onbeskof wees nie, nooit spog nie, nooit selfsugtig wees nie, nooit val nie, nooit misluk nie, nooit vrees toon nie, nooit uitpas raak nie. Dit is te moeilik. Dit is te teenstrydig en niemand gee jou 'n medalje en sê dankie nie. En dit blyk in werklikheid dat jy nie net verkeerd doen nie, maar ook alles jou skuld is. Ek is net moeg om myself en elke ander vrou te sien haarself in knope vasmaak sodat mense van ons kan hou. En as dit alles ook waar is vir 'n babiepop wat net 'n vrou voorstel, dan weet ek nie. Dan weet ek nie eers nie. Geseënde Vrouedag, dames. Dit was die monoloog wat America Ferrera opgevoer het in Barbie Movie. Ek het dit in Afrikaans vertaal. Ek het ook die Engelse weergawe opgevoer en geplaas op my sosiale media. En Ek wil net vir ieder en elk sê gelukkige Vrouedag, geseënde Vrouedag. En ek wil ook vra, wanneer is ons genoeg? Net soos wat ons is, wanneer is ons genoeg? Wathinta abafazi, wathinta.